ooit gewonder of God kan foute maak? Hou nou in gedagte, ons is nou lank reeds besig om te praat oor Samuel. En nie sal nou onthou die laaste keer toe ons gepraat het, was het juist oor Samuel wat nuwe koning vir die volk Israel moes gaan salf het. En hoe ons nou lang gepraat het daar in 1 Samuel 10, hoe die Here vir Samuel wys, hier is die nuwe koning as Saul voor hom verskyn. En ja, onthou nog daai gedeelte in 1 Samuel 10 vers 1, waar ons lees hoe Saul gelyk het. 'N lang man, kop en skouers staan hy bo die ander uit, 'n mooi man van voorkoms en onthou nou ook 'n skatryk jong man. Natuurlik sou mense op die oog af dan nou dink, dis tog hoe 'n koning moet lyk. Dis hoe Samuel ook reageer. En dan salf Samuel dan nou vir Saul as koning. Dit is God se keuse tog. Onthou ons nog daardie verhale van hoe die volk Israel gevra het, maar hulle wil ook 'n koning hê. En hoe Samuel vir die volk gesê het, jong, dis 'n fout as julle vra vir 'n koning, want daarmee sê julle eintlik dis nie goed genoeg dat die Here oor ons regeer nie. Nietemin, die Here laat die volk toe om hierdie fout te begaan. En God kies vir hulle dan nou 'n koning in die persoon van Saul, en Samuel salf dan nou vir Saul as koning. Maar kort daarna lees 'n mens hoe Saul dan nou nie so die ideale koning is as wat almal gedink het nie. Ons lees dat hy maar droog maak. Ja, Saul gaan so ver as om disrespekvol teenoor die profeet van God, teenoor Samuel op te tree, disrespekvol teenoor God op te tree. So amper asof Saul dink hy is die koning en die een met alle gesag. En dit bring 'n volgende fase dan nou in die geskiedenis van Israel, as die Here vir Samuel sê, dis tyd om 'n ander koning te gaan salf. Nou net hier sit ons met die dilemma. Het God dan nou 'n fout gemaak? Hoekom het hy dan nou in die eerste plek gesê, Saul moet koning word? Hoekom dan nou 'n ander koning? Nou gaan die verhaal verder, dat die Here vir Samuel sê, hy moet na 'n sekere plek toe gaan, daar in 'n spesifieke plek sal die Here dan nou vir Samuel wys, wie is die nuwe, die volgende koning in Saul se plek. Samuel kom by die huis van 'n man met die naam van Isaï aan. En Isaï het 7 seuns. En dan vra Samuel vir hom, jong, in hierdie huis moet die koning wees, laat jou seuns een vir een voor my verbygaan, laat ek kan sien wie moet die volgende koning wees. En hier doelbewus nou die woord sien, wat verwys na die vermoë van jou oog om te sien dit wat voor jou gebeur. En dan een na die ander kom die seuns van Isaï voor Samuel verbygeloop. Die oudste, Abinadab, lyk inderdaad na 'n goeie kandidaat vir 'n koning. Hy is lank en sterk en 'n jong man, dit is mos hoe 'n koning lyk, sou Samuel redeneer. Maar die Here sê vir Samuel, nie hierdie een nie. En so kom al 7 seuns van Isaï dan nou voor Samuel verbygeloop en die Here sê nie een van hulle is die koning nie. En uiteindelik dan sê Samuel, maar dit kan tog nie wees nie. In hierdie huis moet die koning wees. En dan vra hy vir Isaï, het jy nog seuns? En ja, sê Isaï, sy jongste is in die veld besig om die skape op te pas. Die jongste seun, in Bybelse tyd, is die jongste seun die onbelangrikste in 'n gesin. En dan sê Samuel, maar roep hierdie jongste seun. Ons gaan nie voort met 'n offer aan die Here totdat hy ook hier is nie. En dan laat Isaï hierdie jongste seun van hom haal wat die nederigste werk van alles doen en skape moet oppas. En dan lees ons as Dawid kom, hierdie jongste seun van Isaï, dan lyk dit na 'n gawe kerel, maar die eerste ding wat Samuel oor hom sê is, maar hy het dan nou rooi hare. Hy het dan nou 'n rooi gelaatskleur. So amper asof dit nou teen hom tel op grond van oogwaarde. En as Dawid inkom, sê die Here dadelik vir Samuel, hier is die nuwe koning, salf hom. En Samuel salf dan vir Dawid as die nuwe koning. Die interessante is, as mens nou Saul en Dawid vergelyk, wil mens nou wonder, nou hoe is dit moontlik dat die een kon kwalifiseer as ooglopend as koning en die ander een nie? Hoekom moes dit nou juist Dawid wees wat nou koning word en nie een van sy ouer broers wat meer indrukwekkend as hy gelyk het nie? Die Here gee self die antwoord. In 1 Samuel 16 vers 7 lees ons dat die Here vir Samuel sê, wees versigtig. Mense is geneig om op hulle oë staat te maak, op die uiterlike voorkoms. Die Here kyk na die innerlike. Nee, die Here het nie 'n fout gemaak nie. Die Here het inderdaad gekyk na wie is die wat hom dien, wie is die wat hom ken,
Aanvanklik het dit gelyk asof Saul daar die potensiaal het om 'n gehoorsame, getroue volgeling van God te wees en die volk goed en reg te regeer. Maar tog lyk dit asof hy in homself nie daardie ideaal kon bereik nie. Dawid aan die ander kant lyk nou nie so indrukwekkend nie, maar sy hart is 'n hart van getrouheid aan God se wil. God kyk na die innerlike. God maak nie foute nie. Ons gesels volgende keer weer verder oor Samuel.